Môre julle. Welkom by Kostalk, waar ons elke dag voor die kruis gaan staan. Waar ons elke dag vir mekaar sê, maar hoe val die kruis se skaduwee oor ons lewens? Dit Woensdae wil ek jou encourage, wil ek jou aanmoedig om naby aan die Here te bly. Hoekom sê ek dit? Ons bou godsdiens op hierdie hele idee van afstand. Daar's hierdie afstand tussen my en God wat ek moet probeer oorsteek. En ek doen dit deur reg te lewe, deur kerk toe te gaan, die reëls na te kom, deur 'n goeie mens te probeer wees, want op een of ander manier moet ek probeer om naby aan God te kom. En ons bou godsdienststelsels, ons bou godsdienste, ons bou kerke op hierdie idee van afstand. En die dominees en die priesters is die mense wat namens ons voor God gaan staan. Hulle het toegang tot God en ons moet net na hulle gaan luister. En dis nie so nie. As Jesus aarde toe kom, dan breek hy juis hierdie idee van afstand breek hy af. Hy kom naby aan mense. Hy praat met sondaars. Hy raak aan siek mense. Hy doen moeite met sondaars. Hy vergewe sonder dat daar geoffer is en die regte godsdienstprosedures gevolg is. En dan as hy sterf, dan word die tempelgordyn in twee geskeur, daai allerheiligste waar niemand by kan kom nie, behalwe een keer 'n jaar. Ons het 'n verkeerde prentjie van God. Die afstand tussen ons koppe. Die afstand is nie van God se kant af daar neergesit nie. Want as God skep, dan is die Gees in die chaos en hy maak lewe. Dan is God baie nader aan ons as wat ons dink. Want dwars deur die Bybel sien ons die storie van hoe God nader aan mense kom. As Jesus aarde toe kom, is dit Immanuel. As hy opvaar hemel toe, dan sê hy met die Heilige Gees kom en hy gaan vir altyd by julle wees. God steek die afstand oor. So ek weet nie waar jy vanoggend sit en hoe ver jy van God af voel en hoe dit vir jou voel, maar God is nie daar nie. God is daar. Hy is so naby aan jou soos die volgende asemteug wat jy gaan gee. God is by ons, God is in ons. God steek die afstand oor. God kom vandag na jou toe. So maak jy oë van jou hart oop om hom raak te sien, want die skaduwee van die kruis gaan oor jou val vandag. Mooi loop. Lekker dag.